Oké, is Nancy's. Al is het 22 en. Ik die draaitjes en die draaitjes is niet ingezet. Je zit hier die draaitjes wat zo is hier achterin. Dan blijven die bottels uit die maas. Eerst zo is het fijn. Kijk, so, terwijl hulle drink. Zo rijd ik zo jonger. Kijk, dan is mijn andere bottel. Gooi ik mijn bottels nou hierin als hulle klaar is. Dan is mijn volgende botteltjes daar. Dan hang die emmerkie pille. En daar staan die emmer water, so elke een in sy emmer water en pille. So terwyl hulle nou drink, dan het ek dit nou so gemaak dat hulle nie kan uitgaan nie. Soos 'n gangetjie, dan reverse hulle nou net as hulle klaar is, dan gat hulle nou daarin. En dan weet hulle met hulle pille gaan. Dan maak die bak skoon. Al is altyd 1 of 2 van trui steel. Dan wil ek hom net 'n klap agter sy kop gee, niks ernstig nie. So sien, dan weet hulle al. Dan gat hulle gaan. Gaan pilletjies toe. Kijk, so dit is mijn plan om 70 ganse groot te maken. En dit is hoe die hansies lyk. Hulle kry 2 keer 'n dag melk in die oggend en in die aand. Laat dat nie moeilik is. Hulle kan nie weghardloop nie. So die potjie kos, hy is 'n eister. En enige iets wat nie op hulle plek is, hy help hy vir ons. So, ja. Kijk as wat gat hulle. En dan is zo. Dan komen het hulle so streng, het hulle hulle pilletjies.